Esther voor 'n keuse. Ons lees vanoggend Esther hoofstuk 3 en 4. Haman is woedend wanneer hy verneem dat Mordegai weier om voor hom te buig. Ek gaan al die Jode uitroei. Een enkele persoon se weiering om aan hom eer te bewys word opgeblaas tot 'n reusse staatskrisis. Hy gaan berig aan Hasforos dat 'n ganse volk weier om die koning se beveel te gehoorsaam. Dit is in staatsbelang dat hulle almal uitgeroei word. Haman ruk die saak totaal uit verband. Boone op noem hy nie eendag die naam van hierdie verskriklike volk voor die koning nie. En tragies vra die koning ook nie eers uit wie hulle is nie as hy gevra het sê so hy sekerlik vir Haman uitgelag het die Jode ag nee man hulle is 'n patetiese spil hoe kan hulle nou 'n bedreiging vir die samelewing wees Haman wil doodseker maak dat as vir ons mooi luister na wat hy vir hom sê dus bied hy aan om 352 ton silwer in die land se skatkis in te betaal. Nee nee, nie 352 kg nie, maar ton. Dis 'n aansienlik groot som geld. Dis byna soveel as die jaarlikse inkomste van die staat. Haas vir ons luister nie eers verder nie, want al wat nou in sy gedagtes omgaan is die ge plingel van berge geld. Jare tevore het die farao vir Josef sy seelring gegee om te doen wat hy goedvind. Nou gee koning Ahas vir ons ook sy seelring vir Haman om te doen wat hy goedvind. Josef red met sy seelring en sy wysheid 'n hele volk van hongersnood. Haman Hy beplan om met sy seelering en sy haat 'n hele volk totaal uit te roei. En so word 'n volk vir hoop geld verkoop om geslag te word soos skape. So ironies, wat die koning van alle konings, Jesus, die Christus, verlosser van die wêreld, God almagtig, 'n paar honderd jaar later vir slegs 'n paar ou silwerstukkies verkoop om geslag te word soos 'n lam. Amman se bevel word na al die uithoeke van die Persiese Ryk uitgestuur. 'n Gansam volk moet totaal uitgeroei word. Hierdie verskriklike slagting moes op een spesifieke dag gedoen word. Op daardie selde dag moes elke Jood man, vrou en kind reg oor die wêreld doodgemaak word. En dit alles gebeur terwyl die koning en Haman ruste saam 'n glasie wyn sit en drink, so asof niks gebeur het nie. En steeds is die koning nie eers bewus van die feit dat dit die Joodse volk is wat bedreig word om uitgeroei te word nie. En dat sy vrou Esther ook een van hulle is nie Die hele stad is in oproer toe hulle hoor van die afgryslike wetgewing en Mordegai het ook te hore gekom van die verskriklike lot wat hom en sy volk sou tref en sy liefling dogter Esther die koningin van Persie hy skeur sy klere hy asop sy kop en loop al kerm in deur die stad met rou klere aan gaan plak Mordegai homself neer voor die poort van die koning se paleis en daar sit hy koningin Esther kom te hore van ou Mordegai wat in rou klere in die poort sit sy stuur 'n paleisbeampte om te gaan uitvind wat skort met Mordegai wanneer die amptenaar haar kom vertel wat gebeur het. Voel sy hoe die bloed uit haar kop dry neer. Sy voel siek. Hoe kan 'n mens so gewetenloos wees? Mordegai het gevra dat u na die koning sal gaan en hom om genade gaan smeek my as tyd. Ester voel magteloos. Ja, sy is wel die koningin van Persië, maar steeds Sy is maar net 'n vrou. Hierdie wêreld word oorheers deur mans. Die koning het al die mag en selfs met haar hoë posisie is sy steeds magteloos. Niemand mag voor die koning verskyn as hy nie die persoon ontbied het nie. Nie eers sy, die koningin, sy eie vrou nie. Vir die afgelope maand het hy haar nog nie laat roep nie. As sy nou ongenooi na hom toe gaan, kom sy net daar doodgemaak word. Ganse vermorde gae, ek kan dit nie doen nie. Ek sal my lewe verloor. Wanneer hy terugkeer, is hy baie verleë. Majesteit, daardie man sê dat u nie moet dink dat u sal vrykom nie, omdat u in koning die koningspaleis bly en nie maar u is ook 'n Jood. Hy sê dat as u dit doen nie en nou kom redding van elders af vir die Jode dan sal u en u familie uitgeroei word. Hy sê dat hierdie juis die rede is waarom u juis nou koningin geword het. Ester bewe van skok as sy die harde woorde hoor, maar sy weet dat hy reg is sê laat weet vermordige ek maak al die jode in susan bymekaar almal moet vas vir 3 dae lank daarna sal ek na die koning toe gaan en met hom praat as ek moet omkom moet dit maar omkom om watte rede is jy daar waar jy is is nie maar toevallig dat jy in die posisie is waar jy nou verkeer nie terre te doel met jou lewe. Talk het al lank al vir jou gesê wat hy van jou verwag, maar soos Ester is jy te bang om die saak uit te voer. Moenie wag totdat dit te laat is voordat jy wil begin om God se opdrag uit te voer nie. As jy dit nie doen nie, sal hy uiteindelik iemand anders kry om dit te doen, soos wat Mordegai vir Ester laat verstaan het. Wen dit dat jy later met spyt om vergifnis moet pleit wanneer dit al klaar te laat is nie. Kom ons bid. Here, U het my hier geplaas met 'n doel en het vir my 'n opdrag gegee om uit te voer. Geef my asseblief die ywer met met volle oorgawe te doen. Amen.